ons is hier by Verneukpan, maar ons is hier sommer net hier by Verneukpan om hier te wees nie. Ons is hier met 'n doel. Ons gaan 'n nuwe landsbedrekord opstel. Dit gaan moeilik wees. Baie voorbereiding is gedoen, maar ons gaan dit try. En ek seker daarvan ons gaan iets reg kry. So hou vas. Sien jy wees, is maar een bietjie wag. Dit is dit. Ons gaan nou die tye kry.